Halleluja. Al die eer net aan die Here. Al die prys en die aanbidding net aan hom. Kom ons gee hom nog een groot lofoffer vanaand. Groot lofoffer, halleluja. Sy goedheid en guns volg ons elke dag van ons lewe. Ons sal in die huis van die Here bly tot 'n lengte van dae. Here, ons aanbid U in hierdie aand. Vol lof en dankbaarheid is ons harte vanaand gevul, Here, met sekerheid dat U ons God is en dat ons deur die Gees gelei kan word. Dat U woord, die beloftes wat U saamvat en vir ons gegee het terwyl ons op hierdie aarde is, loof ons U in vanaand, Here. Ons prys U en ons aanbid U. Die eer behoort vanaand net aan U, Here. Wil U hulle seën wat ons gelei het in sang vanaand, Here, met 'n dubbele mate. Wil U die gemeente seën vanaand. Wil U elkeen voorberei vir die woord wat sal uitgaan, dat die harte van klip sag gemaak sal word, Here, en dat die Gees vanaand met elkeen sal spreek. Here, verberg my as 'n mens agter die ruwe kruishout, maar kom raak U, Here, hierdie lippe aan met 'n koffie afkomstig U altaar. En Here, laat hierdie woord uitgaan soos U wil, dat U ook daarna die vrug kan pluk, Here, van U woord, in Jesus naam. Amen en amen. Kan u sitplekke neem vanaand? Ek sê vir die Here dankie vir hulle wat ons gelei het in sang vanaand tot eer van die Here. Mag ons vanaand na die woord van die Here ook oorgaan om te hoor wat die Gees ook aan die gemeente wil sê in hierdie aand. En mag elkeen van u baat vind by die woord van vanaand. Geliefdes, ons tema vir vanaand sal wees die tekens van die gelowiges, die krag van die opgestane Christus Jesus. Die tekens van die gelowiges. Hierdie gedeelte noem ons altyd en ons praat daaroor. Maar vanaand wil ek graag vir u meer duidelikheid gee en ons gaan lees uit Markus 16 vanaf vers 17 tot en met vers 19. Hierdie drie verse gaan ons vanaand behandel. En vir die wat geglo het, sal hierdie tekens volg. In my naam sal hulle duiwels uitdryf. Met nuwe tale sal hulle spreek. Slange sal hulle opneem. En as hulle iets dodeliks drink, sal dit hulle geen kwaad doen nie. Op siekes sal hulle die hande lê en hulle sal gesond word. Nadat die Here dan met hulle gespreek het, is hy opgeneem in die hemel en gaan sit aan die regterhand van God. U moet besef vanaand dat die Here Jesus Christus kom spreek hierdie woorde, met hierdie woorde duid sy disippels toe. En dit nadat hy die prys betaal het. Met ander woorde, nadat die Nuwe Testament geldig geword het, kom gee hy hierdie opdrag aan sy disippels. As ons by vers 15 kan begin, sê hy, gaan die hele wêreld in. Verkondig die evangelie in die ganse mensdom. Hy wat glo en hom laat doop, sal gered word. En dan begin hy by verse 17 en vir die wat geglo het. Met ander woorde, God weet dat daar mense gaan wees wat net deur die doopwater gaan omdat hulle bang is vir die hel. Daar's ander wat deur die doopwater gaan sonder opregtheid, omdat hulle graag hemel toe wil gaan. En dan weet hy, daar is die wat waarlik glo. En ek wil vanaand met u gesels en by u stil staan en vir u 'n paar dinge uitwys uit hierdie gedeelte uit. En hierdie woorde spreek hy na sy opstanding. Woorde wat hy met hulle spreek is woorde van krag, want as ek sien in hierdie gedeelte, dan sien ek hier gaan kragtige gebeurtenisse plaasvind. Maar dis nie al wat gaan plaasvind nie. Ek sien ook in hierdie 3 verse is daar beloftes wat God met jou en my as mens maak. Die Here Jesus het nie net opdrag gegee om te gaan predik nie. Hy het nie net opdrag te gaan gee om te leer nie. Hy het nie net opdrag gegee om te gaan vermaan en te weerlê nie. Nee, die Here Jesus het ook gekom en hy sê, ek gaan julle toerus met tekens. Ek gaan julle volmag gee. Want as jy sien uit hierdie gedeelte uit, sal u sien God gee vir die gelowiges volmag. En dan sê hy, hy gaan ons ondersteun in sy teenwoordigheid. Kind van God, hierdie gedeelte is 'n bewys dat die evangelie nie net 'n woord is nie, maar 'n lewende krag wat deur die gelowiges werk. Dis is nie net woorde nie. Dis krag. En nou wil ek sê, jy moet besef vanaand. In die eerste plek het die Here Jesus gesê, ek gaan weggaan. En ek gaan die Vader bid dat hy 'n ander trooster by julle sal bly, sal stuur wat by julle sal bly tot in. En hy noem dit die Heilige Gees. Hy noem dit die Heilige Gees, om by jou te bly tot in ewigheid. As gelowige, as kind van God. En as jy nog nie Jesus aangeneem het, as jou persoonlike saligmaker, verlosser en koning nie, en jy tot inkeer gekom het en jou bekeer het nie, is jy meer as welkom om na die tyd met ons te praat. Want dis 'n proses. Dis nie net 'n maklike pad en instap nie, dis 'n proses. 'n Proses uit die hart uit. En nie uit die emosies uit nie, maar diep gewortel uit die hart uit. En nou het Jesus gekom en hy het ons die Heilige Gees beloof. En nou vaar Jesus op. En hy weet hy gaan nou opvaar. En wat doen hy? Die werk wat hy gedoen het, gee hy oor aan ons. So met ander woorde, hy gee dit nie net oor aan sekeres nie. Hy gee dit nie net oor aan pastore, priesters, profete, noem dit wat jy wil, ouderlinge en diakens nie. Maar hy gee dit oor aan elke mens op hierdie aarde. En nou wil ek sê vanaand, deur die dryfkrag van die Heilige Gees en Jesus Christus aan die regterhand van God, het ek en jy gesag in die naam van Jesus Christus. Jy moet besef vanaand, jy het gesag in die naam van Jesus Christus. Jy is nie sommer maar net op hierdie aarde geplaas en nou moet jy dit maar net deurleef nie. Jy het gesag terwyl jy op hierdie aarde is, wat jy moet uitoefen en kan uitoefen. Maar weer eens, dit is 'n keuse. Dan sien ek vanaand, die Here sê, vir die wat geglo het, vir die wat glo, sal hierdie belofte geldig wees. Nie vir almal nie. Vir die wat glo. Kind van God. En dit is vir elke een wat glo. Dit beteken elke gelowige dra die seël van krag van die Here Jesus Christus. En wat sê die woord? Ons is verseël met wat? Met die Gees van God. Ons is verseël met die Gees van God. En die Gees van God woon nêrens as in jou liggaam nie. Want die woord sê ook, jy is 'n tempel van die Heilige Gees. Daarom is dit belangrik. Die wêreld sê, ek wil eers sien, dan glo ek. Die gelowige sê, ek sal eers glo, dan sal ek sien. Jy moet besluit in watter kategorie u val. Is u deel van die wêreld wat eers moet sien en dan glo? Pastoor, hier is so baie leuns in hierdie wêreld. Ek wil net vir jou sê, jy dien nie 'n God van leuns nie. Jy dien 'n God van waarheid. Pastoor, daar is soveel beloftes wat gemaak word in hierdie wêreld. Ek sê vanaand vir jou, jy dien nie 'n God wat leë beloftes maak nie. Jy dien 'n God wat sy woord hou. Jy moet begin besef, daar moet skeidsmure getrek word. Daar moet lyne getrek word tussen God en hierdie wêreld. Tussen die mensdom van hierdie wêreld en God moet daar lyne getrek word, kinders van die Here. Ons kan nie ons God vergelyk met hierdie wêreld nie. Ons kan nie ons God vergelyk wat mense doen, sê of dink of praat nie. Onse God is almagtig, onse God is alomteenwoordig en onse God is alwetend. En onse God was voor die grondlegging van hierdie aarde. Daarom sê ek, Johannes 14 vers 12, is jy ook een van daardie wat moet sien voor jy glo? Of is jy bereid vanaand om jou geloof op die spel te sit, ongeag jy nog nie kan sien nie? Waar staan jy vanaand? Jy sien, omdat ons eers wil sien voor ons glo, is daar so min siekes wat gesond word. Is daar so min wonderwerke wat besig is om plaas te vind. Daarom is daar nie meer tekens in hierdie tye nie. Daarom word daar nie meer duiwels uitgedryf nie. Maar die oomblik wanneer ons eers gaan glo op God en volle vertroue dat hy die dinge sal laat gebeur soos wat ons spreek. Want daarom staan daar in Romeine 4 vers 17, en God het die dinge geroep wat nie bestaan nie, asof hulle reeds bestaan, kinders van die Here. Maar hoor net vir my vanaand, jy gaan roep uit jou welluste uit om deur hierdie wêreld verheerlik te word, en jy gaan nie beantwoord word nie. Want dis uit wellus uit. Maar wanneer jy roep om God daarin te verheerlik, word jy verhoor. Ek het 'n tyd terug vir jou daaroor gepredik. Daarom staan daar in Johannes 14 vers 12. Voorwaar ek sê vir julle, wie in my glo, hoor mooi, wie in my glo, die werke wat ek doen, sal hy ook doen. Jo. Ek wil net sê, gemeente, ek het die grootste voorregte al gehad Wat ek glo bitter min mense al teenwoordig was. Kom ek vertel julle, die eerste dag kom ek en Gideon Niemann. Nou ek en hy, as daar kerk gehou word en as konferensie, maak nie saak wie dit hou nie, dan is ons daar. Maak nie saak hoe groot dit is nie of hoe klein dit is nie, ons is daar. En daar word in vereniging spesiale dienste gehou en Gideon sê, hy het uitgevind, is op daai plek, en ek sê, kom ons gaan, en ons bly in twee klein tentjies, maar ons is daar. En daar staan 'n vrou op, en sy lewer 'n item en sy sing, Lord, give back my eyes. En die Here sê vir my, ek gaan bid vir haar. Ek sê, Here, ek is 'n vreemdeling hier. Ek is 'n vreemdeling. Hoe kan ek nou vir die vrou bid? En ek sê, Gideon, ou vriend, die Here sê vir my, ek moet vir daai vrou gaan bid. Hy sê, nou, dan kom ons gaan bid vir haar. En weet jy wat? Gaan vorentoe en daardie jaar jonk en onkundig. Sê, tannie, ek moet nou saam met jou bid. En die prediker daar sê nou, laat ons bid. En toe ek my oë oopmaak, toe sien ek maar hierdie vrou sien nou. En ek hardloop uit by die kerk en ek gaan staan by die venster van die kerk en ek loer so deur die venster, wat gaan nou daar binne gebeur? Geglo, maar vertroue is belangrik. Ek het die voorreg gehad hier in Clermontstraat om Japie hulle ken vir oom en tannie Curtin. Hulle daar by 770 Clermontstraat gebly. En hulle het my pa geroep en die lijksbesorger was daar. En hulle het, die paramedici was al daar, die dokter was daar om die doodsertifikate uit te reik. En tannie Benny het dood gelê op die bed. En oom Benny het gesê, pastoor, ek glo dat my vrou kan lewendig word. En dan moet jy weet, daar was 'n doodsertifikaat uitgereik. En ek sal nooit vergeet nie, ek het daar gestaan en my pa het die duiwel bestraf. En daar was 'n man met 'n reistool gewees en hy het van sy reistool afgeval. Terwyl daar niemand by hom was nie, hy het afgeval. En hy het uitgekruip soos 'n slang by die deur. En my pa het sy hand op haar bors gesit waar ek gesien het, so gekyk het. En God het haar uit die dode uit opgewek op daai oomblik, nie voor iemand se oë nie, voor my eie oë. Voor my eie oë het God haar opgewek. En wat daarna gebeur het, is bietjie rof, maar die feit is, God het die dooie opgewek. God het soveel mense in hierdie kerk al uit reistoele uit laat opstaan. Is dit so? Sien julle dit nog steeds gebeur? Nee, ons sien dit nie meer gebeur nie. Hoekom nie? En hier sê Jesus dan vir jou gelowige, die werke wat ek doen, sal jy ook doen. Glo jy dat wanneer jy bid, dat die Here jou verhoor? Want dis waar ons moet begin. As ek vra, sal die Here my antwoord. Onthou net een ding, wat jy nooit moet vergeet nie. Ons almal, of jy nou 'n prediker is, en of jy nou 'n lidmaat is, en of jy nou net 'n kerkganger is, ons almal gaan met vrymoedigheid na die troon van genade, om barmhartigheid te kry, genade te vind, om op die regte tyd gehelp te word. En as nou die regte tyd is, is dit God se tyd. Is dit God se tyd? Gelowiges, en dan sê die Here, en hy sal groter werke doen as dit, omdat ek na my Vader gaan. So waar is Jesus nou? Ons gaan dit nou bespreek. En dis iets wat ek en jy moet besef. Jesus het na die Vader gegaan. Met ander woorde, nou gaan ek en jy groter werke kan doen. Jy sal tot daartoe in staat wees. Hoor net vir my vanaand, jy sal tot daartoe in staat wees. Kind van God, die oomblik wanneer ons glo, open die deur vir God se krag om deur ons te kan werk. Dis wat jou geloof is. Jy open die deur van God se krag, van die Heilige Gees se werkinge, om deur jou te kan werk. Met ander woorde, wie maak die sieke regtig gesond? Jy? Nee, God maak hom gesond. Wie open die blinde se oë? God open die oë. Wie wek die dooie op? Wie gee weer dat die bene sterk word? God gee dit. Maar glo jy dat God dit kan doen? Jo, julle moet nou versigtig wees, hier sit 'n ou in 'n reistool. Nou is ons doodstil. Onthou wat ek gesê het, hier sit 'n ou in 'n reistool. Ons het nou almal ja, amen gesê. Ons moet versigtig wees wanneer ons amen sê, want dit beteken laat dit so wees. En wanneer jy moet optree in geloof dat God se werkkrag deur jou kan werk, moet jy opstaan om dit te doen, want jy het gesê laat dit so wees. Nee, ek wat so sê nie, jy het so gesê. So dis baie belangrik, maar kom ons gaan na punt 2 toe. In my naam sal hulle duiwels uitdryf. Met ander woorde, wat sê die Here eintlik? Jy is in oorwinning. Ek gee vir jou oorwinning. Ek gee vir jou oorwinningskrag. Ek gee vir jou dat jy kan triomfeer oor jou eie vlees, oor jou eie menswees en dan ook oor die duiwelse magte, van die vlees is van die duiwel. Dis wat die Here eintlik vir jou sê. Want die Here Jesus sê, in my naam. Filippense 2 vers 10, hier gaan ons 3 verse saam lees. In my naam sal hulle duiwels uitdryf, in my naam. In Jesus se naam het ons oorwinning. Halleluja, sê dit vir die persoon langs aan. In Jesus se naam het jy oorwinning. In Jesus se naam, sê dit vir die ander kant, het jy oorwinning. Kyk wat sê die skrif. Sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie van die wat in die hemel en die wat op die aarde en onder die aarde is. Almal. Volgende vers 11. En elke tong sou bely dat Jesus Christus die Here is tot die heerlikheid van die Vader. En elke tong, almal gaan dit bely. So as jy dit nie vandag gaan bely nie, wanneer Jesus op hy wolke kom, gaan jy dit bely. En as jy nie 'n stem het nie, gaan ek glo ek gaan daar vir jou stem gegee word, maar bely sal jy bely. Kolossense 3 vers 17 sê vir ons dat die Here Jesus Christus in sy naam. En wat julle ook al doen, in woord of in daad, hoor mooi, wat julle ook al doen, in woorde of in dade, doen alles in die naam van die Here Jesus. Alles moet geskied in die naam van Jesus Christus. Hoeveel van ons sê dit sal so wees en dit gaan so wees? Hoeveel van ons het dit al gespreek asof dit reeds so is, sonder die naam van Jesus Christus? Hoeveel van ons bid sonder die naam van Jesus Christus? Ons gebruik sliefwoorde, slinkse woorde, om te vermy. Jy gebruik die naam van Jesus, maar jy vermy om te bid in die naam van Jesus Christus. Dink jy God weet dit nie? Hy ken mos jou hart, man. Hy sien jou woorde. Hy sien as jy in hom glo. Hy sien as jy nie in hom glo nie. Hy weet wanneer jy en ek waarlik dit bedoel om te spreek in die naam van Jesus Christus, in woord of in daad. En wanneer jy in die naam van Jesus spreek, sê hierdie skrif, moet jy God dank. Die eer moet aan God behoort. Gelowiges, dis so belangrike saak hierdie vanaand. Vir elke gelowige wat in hierdie kerk sit, om hierdie sake toe te pas in jou lewe, want sonder hierdie sake toe te pas, hoe kan ek en jy verhoor word? Hoor u wat ek sê vanaand? Hoe kan jy verhoor word? Dis hoe belangrik hierdie woord vanaand vir jou en my as mens is. Die derde skrifgedeelte is in Johannes 14 en dit kom weer eens uit die mond van Jesus Christus. Johannes 14 vers 13 en 14 tot eer van die Here. En wat julle ook al in my naam mag vra, dit sal ek doen, sodat die Vader in die Seun verheerlik kan word. Vers 14. As julle iets in my naam vra, sal ek dit doen. Daar's nie 'n miskien nie, daar's nie 'n dalk nie, daar's nie 'n moontlikheid nie. Dit sal so gebeur. Gelowiges, weet net vanaand, kyk net hoe graag wil die Here iets doen deur jou en my. Kan jy dit sien vanaand? Hoe graag wil die Here deur elkeen van u werk? Is jy bereid om 'n werktuig te wees en sê, Here, werk deur my? My geloof is in plek sodat u deur my kan werk. Wanneer jou kinders siek is, hardloop jy na die dokter toe. Wanneer mense in die hospitaal en intensief vasgevang is, roep ons die prediker. Nie dat ek sê daar fout is mee nie, maar ek wil vir jou vra, wat is fout met jou gebed? Wat is fout met jou dat jy vir die Here gesê het, Here, ek is u kind. Ek het hierdie kind van my aan u toegewy. Sal u, Here, het gesê, wanneer ek oor hom bid, sal u hom gesond maak. En dan maak die Here hom gesond, kinders van God. En wat gebeur? Jy is 'n getuie, jou kind is 'n getuie tot eer van God. Kind van God, wanneer elke gelowige in geloof staan, het hy of sy geestelike gesag om oor demone, om oor vrees en oor sonde te triomfeer. Dis die krag van die opgestane Jesus Christus wat dan deur jou en my werk, kind van God. Deur sy Gees. Nou sê die Here in sy woord, met nuwe tale sal julle spreek. As julle iets doodlus drink, sal dit julle geen kwaad doen nie. Kind van God, hierdie gedeelte is die teken van die Gees se teenwoordigheid in jou en in my lewe. Jy moet mooi hoor, is die teenwoordigheid van die Heilige Gees wat opereer in jou en in my lewe. Die Heilige Gees, nuwe tale sal hulle spreek. In hierdie saak sien ons geliefdes in die Here, dat die Heilige Gees die gelowiges vul, maar nie net vul nie, hy rus hulle ook toe vir hulle dienswerk op hierdie aarde. Toeberei deur die Gees van God. Daarom staan daar in Handelinge 2 vers 4, waar die Gees is, daar is krag. Waar die Gees is, daar is eenheid. Waar die Gees is, daar is getuienis. Waar die vlees is verbreking. Waar die vlees is moedeloosheid. Waar die vlees uit is geen gesag. Daar is geen eenheid nie. Daar is ook geen getuienis nie. Daar is nie waar die Gees is, maar waar die Gees is. Kind van God, daarom vra ek vir jou, is die Gees in jou huishouding? Is die Gees, beweeg die Gees saam met jou na jou werksplek toe? Pastoor, maar ek werk vir ongelowiges. Ek vra nie vir jou die baas nie, ek vra saam met jou. Beweeg die Gees saam met jou wanneer jy ry. Beweeg die Gees saam met jou wanneer jy op pad kerk toe is. Beweeg die Gees saam met jou wanneer jy vir die mensdom toespreek. In jou sosiale geleenthede is die Gees van God teenwoordig op die vlees. Ek kan dit vir jou antwoord nie, want ek loop nie die pad saam met jou nie, maar ek ken iemand wat die pad saam met jou loop, en sy naam is Jesus. Jesus stap saam met jou die pad, en Jesus sien alles, niks is vir sy oë oop verberg en versteek nie, hy sien alles tot in die diepte van ons hart sien hy dit raak. Kinders van God, daarom is dit so belangrik dat ek en jy besef, dat ons die teenwoordigheid van die Heilige Gees, en die Here sê, vir die wat glo, sal die Gees teenwoordig wees. Sê dit vir die persoon langs jou. Vir jy wat glo, sal die Gees teenwoordig sê. Die Gees sal by jou teenwoordig wees. Vir die wat glo. Kind van God, slange sal hulle opneem, en het is iets dodeliks drink, sal het hulle geen kwaad doen nie. Punt nommer 4. Hierdie is goddelike beskerming. En hoor net vir my, deur hierdie vers, beteken dit nie dat ons moet God toets nie. Het ons dan nie gelees, toe die duiwel vir die Here Jesus sê, spring af, hy sal sy engele stuur, om jou so te beskerm, dat jy nie eers jou voet teen 'n klip sal stamp nie. Wat het Jesus gesê? Jy mag die Here jou God nie versoek nie. Dis net so goed, die polisie en die skelm skiet op mekaar, en jy hardloop tussenin en sê, in die naam van die Here, julle gaan my nie raak skiet nie. Hulle gaan vir jou doodskiet, man. Ons gaan stadig loop en broodjies eet. Jy mag die Here jou God nie versoek nie. Dis tog so belangrik. Maar wat beteken dit dan, prediker? Dit beteken dat ons veilig is in die hand van die Here, wanneer ons in gehoorsaamheid sy werk doen. Ons is veilig in die hand van die Here. Kom ons haal 'n voorbeeld uit die Bybel uit. Handelinge 28 vers 3 tot 5. Handelinge 28, en Paulus is hier op reis, en die boot is stikkend, en hulle is hier op die eiland van Melite. En hierdie gebeurtenis gebeur, terwyl hulle nou daar is, hulle is nat, en die inboorlinge verwelkom hulle, en hulle maak vir hulle vuur, en hier vat Paulus, en hy sit 'n stukkie hout op die vuur. Kyk wat gebeur, en Paulus het 'n klomp droë hout bymekaar gemaak, en op die vuur gesit. En 'n adder het weens die hitte uitgekom, en aan sy hand vasgebyt. En toe die inboorlinge die dier aan sy hand sien hang, sê hulle vir mekaar, hierdie man is beslis 'n moordenaar. En onthou wie se moord hy goedgekeur het? Stefanus se. Hy het Stefanus se dood goedgekeur toe hy nog die disippels verhoor het. Maar kom ek help jou tog reg. Hierdie sonde van hom was toe nie meer berekenbaar op sy lewe nie. Hoekom nie? Want hy het na Reguitstraat toe gegaan. Hy het vir 3 dae gevas en gebid sonder om te eet of te drink. En toe het Ananias ingekom om op hom die hande te lê, en dat goed so skil is hy sy oë afgeval en hy kon sien. En in daardie 3 dae het Paulus sy saak met die Here reggemaak. Want min mense op hierdie aarde het die woord van God geken soos wat Paulus dit geken het. Kind van God. Maar weet jy wat? Daar was 'n Jesus wat gesê het, as hulle iets dodeliks drink, of as hulle slange opneem, sal dit hulle geen kwaad doen nie. En Christus is 'n man van sy woord. Want waarmee was Paulus besig? Paulus was besig gewees met die gehoorsaamheid aan die verkondiging van die evangelie. Hy was besig met die dienswerk gewees. So wanneer ek en jy besig is met die dienswerk, is ons onder beskermende hand van Christus Jesus. Ek wil jou 'n vraag vra. Hoekom kry party mense alles reg en party mense kry niks reg nie? Omdat een groep onder die kragtige hand van die Here is en die ander groep onder die vleeslike hand is van Satan. Daarom kom uit onder die hand van Satan en kom in die krag van die Here in. Kom in die gehoorsaamheid van die evangelie van vrede in. Sodat God jou weer vir jou gelyk kan maak, sodat God vir jou 'n pad kan maak, sodat God jou onmoontlike moontlik kan maak. Want Moses het die pad van God gestap. Toe elke keer as Moses voor 'n uitdaging gekom het, het hy God genader en God het gegee. Kom ons vat 'n paar voorbeelde. Nommer 1, toe hy voor die Skelfsee kom, daar kom die Egiptenare en hier is die see voor hom. Toe hy God nader, toe sê God, slaan op die water. En toe op die water staan en die see oopgemaak. En ja, ek weet, daar's baie wetenskaplikes wat sê, daar's 'n sekere tyd van die jaar, wat die see net 'n enkel voet te diepte was, en dit was die tyd toe Israel daardeur gedag het. Dan sê ek, prys God vanaand, prys God, want dan het my God 'n hele weermag Egiptenare met hulle waans, met hulle perde, in voetdiepte water versuip. Halleluja. Dis ons God. Toe Moses kom en die volk sê, ek het nie water om te drink nie. Toe kom hulle by hierdie water, hier is die mooiste water. Maar toe hulle skep, toe vind hulle die water is leeg, is bitter. En God sê vir Moses, Moses, vat 'n stomp en gooi hom in die water. En toe hy die stomp ingooi, die water soet geword. Wanneer jy besig is om met God se werk, wanneer jy besigheid is om in gehoorsaamheid te beweeg, maak nie saak waar jy jouself bevind nie, wil ek vanaand vir jou sê, maak God die onmoontlike moontlik. Ek sê nie vanaand op jou eie krag nie. Ek sê nie vanaand in jou eie gedagtenis nie. Ek sê nie vanaand in jou eie emosies nie. Ek sê vanaand wanneer jy ten volle op God vertrou. Op God vertrou. Maak God die onmoontlike moontlik, gelowiges. En nou kyk ek hier. Is 'n voorbeeld. Hy skud die dier in die vuur. Maar hy het die dier in die vuur afgeskit en geen kwaad gelei nie. En hulle het verwag die sweet gaan hom uitslaan. Hulle het verwag hy gaan dood neerslaan. Hulle sit nou in wag. Weet jy wat? Dit laat my dink aan die ongelowiges. Hulle sit en wag dat jy moet fail. Jy sit en wag dat jy moet swak word. Hulle sit en wag dat jy moet 'n fout maak. Mense stap by die fabriek en om te dink hulle gaan die pastoor met iets verkeerd besig kry. En dan vind hulle nee, maar die man is besig om in die kombuis koffie te drink. En dan duik hulle in die hek, bang. Want hoekom? Die duiwel het hulle gelei, maar die gees van God was saam met die pastoor. Moenie, kom weg van die Satan met sy werke. Kom weg. Dit lei jou tot ondergang. Kom by God uit. Ek doen 'n beroep vanaand op jou. Kom by God uit. Kom by sy woord waaragtig met hart, met siel, met gees en verstand. Kom by sy woord uit. En as jy opnuut tot bekering moet kom, doen dit ook. Want hoor vir my vanaand, net vir die wat glo, sal hierdie tekens volg, nie vir almal nie. En jy en ek, die woord het gesê, en elkeen wat glo. Hy sluit niemand uit vanaand nie. Hy sluit almal in. Klein en groot, oud en jonk, hy sluit almal in. Wanneer ons in God se wil wandel, is daar geen gevaar buite sy beheer nie. Alles val onder sy almag. Nommer 5, op siekes sal julle die hande lê en hulle sal gesond word. Die bediening van genesing. Jesus het genees. Hy het die blinde se oë oopgemaak. Hy stuur die melaatses en sê vir hulle, gaan vertoon julle aan die priester. Hy spoeg op die grond, hy smeer dit aan die blinde se oë, hy sê, gaan was julle in die bad van Silo. Hier kom die vrou wat bloedvloeiing gelyk het en sê, as ek net in sy soem kan raak. Sy raak net in sy soem en sy word gesond. Hier kom die hoofman oor 100, hy sê, Here, ek is nie werd dat U onder my dak inkom nie. As jy net een woord spreek, sal my knegg gesond word. En Jesus sê, laat dit vir jou wees soos wat jy geglo het van hierdie uur af. En van daardie uur af, toe hy uitvind op die pad, kry sy manne hom op die pad en sê, van hierdie uur af het die knegg gesond geword. En hy het besef, van daardie uur het Jesus gespreek. Jesus het die siekes gesond gemaak. Jesus roep sy disippels om voort te gaan met hierdie werk. Jesus beveel jou en my ook vanaand om voort te gaan met hierdie werk. Daarom het hy die opdrag gegee sodat ek en jy as gelowiges nie net banksitters moet wees nie. Nie net kerkgangers moet wees nie. Maar laat ons ware gelowiges op hierdie aarde moet wees wat die dienswerk wat Christus begin het, vervolmaak tot die einde toe, het deur sy gees. En hy het gesê, ons het dit vanaand gelees, dat ons groter dinge gaan doen, omdat hy by die Vader is. Ek gaan dit nou vir jou wys, hy is by die Vader. Ons gaan dit nou lees. Vir julle wat nie glo hy is by die Vader nie, hy is. Ek gaan dit nou vir jou lees. Weer hou net 'n bietjie aan die tak vas, moenie die tak los nie. Gaan jy dalk die punt mis. Kind van God, Jakobus 5. Kom Jakobus en hy in vers 14 en 15. Ja. Sit my op Jakobus 5 vers 14 en 15, ek is seker daarvan. Kind van God. Hier sê die Here, is daar iemand siek onder julle? Laat hom die ouderlinge van die gemeente inroep en laat hulle oor hom bid nadat hulle hom in die naam van die Here met olie gesalf het. In die naam van die Here met olie gesalf het. En die gebed van die geloof sal die kranke red en die Here sal hom oprig, selfs as hy sonde gedoen het, sal dit hom vergewe word. Sonder eers dat jy vra. Maar die feit dat jy homself in die naam van die Here en dat jy oor hom bid, sal die Here self sy sonde vergewe. Kind van God, die Here sal vir daardie persoon alles doen. En dit, wie moet dit gaan doen? Gaan ons hier die Jesus hier sien in ons midde? Of het hy gesê, gaan roep die ouderlinge? Gaan roep die ouderlinge. Gaan sê vir hulle, hulle moet kom bid. Hulle moet kom salf. En dan kom die Here vanaand en hy sê ook, in hierdie gedeelte, vir jy wat glo, jy kan ook die hande op die siekes lê. Jy wat glo, jy kan ook die hande op die siekes lê. Daarom staan ek altyd hier voor en ek sê, jy wat glo, kom lê ook die hande op die siekes. Hoekom? Want die woord van God gee my daardie autoriteit om dit te kan spreek. En ongelukkig vir die mensdom sal ek niks spreek wat nie in die woord van die Here staan nie. Daarom wil ek sê, die taak van elke gelowige op hierdie aarde is om te glo. Dis elkeen van ons se taak om te glo. Dis ons taak om te bid en te vertrou dat God die werk sal doen. Dis ons taak. Ons hou ons besig met skinnery. Ons hou ons op met wie doen wat verkeerd en wie doen wat reg. Ons hou ons op met ons eie emosies. Ons hou ons op met hoe ons voel. Ons hou ons op met dergelike dinge van hierdie vleeslike wêreld en ons verloor die stryd teen die vyand. En jy moet 'n besluit neem, saam wie stry jy die stryd? Ons sing daardie liedjie. We will ride with him. We will stand up and fight. En laas Sondag aand het julle dit weer klink in hierdie gebou. Is dit so, Johan? Wie staan nou op om te reis saam met die Here? In geloof. Om te reis saam met die Here beteken dit nie, julle dink aan die oorlog van die Gog en die Magog. Jy moet bid eers om daar uit te kom. Jy kan nie op 'n plek wees waar jy nog nie is nie. Maar jy is nou in hierdie lewe. Jy is in hierdie lewe. Is jy bereid om in hierdie lewe saam met hom te ry? Is jy bereid om in hierdie lewe op te staan vir sy naam? Is jy bereid om in hierdie lewe om te getuig vir hierdie wêreld dat jy 'n kind van God is en dat jy glo in Jesus Christus? Ons sonder om onder 'n skuilnaam te bid, soos baie van julle onder 'n skuilnaam bid. Ons moet glo. Ons moet vertrou. En ons moet bid dat God die werk deur ons sal doen. Dis waar jy moet staan. Wanneer jy in jou huishouding regeer, moet jy glo as man dat jou woord waaragtig en geanker is in die woord van die Here. Dat jy nie nodig om te sê, ek is baas in hierdie huis nie. Want die manne wat dit sê, is nie baas nie. Dis om hulle lewe nie reg is nie, nou moet hulle op 'n ander manier wys hulle is baas. Want as God vir jou is, wie kan teen jou wees? So as God jou as man, 'n vrou en kinders gegee het, en jy waarlik die ruggraat het om op te staan en te glo in Jesus Christus, waarlik die evangelie te verkondig in jou huis, sal jy waarlik gerespekteer word deur jou vrou en jou kinders, sonder om te ego, ek is baas. Ek is die man. Ek het nie geweet waartoe draai hierdie woord toe ek het voorberei nie. Ek het nie geweet waartoe dit draai nie. Maar ek kan nou sien waartoe dit draai. En hier is my boek. Julle almal kan kom lees. Niks wat ek nou sê staan in hierdie boekie. Niks. Maar wat ek vanaand vir jou wil sê is, hou op kerk speel. Hou op geloof speel. Hou op Christenskap speel. Hou op verskoning speel en verskoning soek. Hou op. Hou op. Jou taak is om te glo. Jou taak is om te bid. En jou verdere taak is om te vertrou vir dit wat jy gebid het, dat God het sal doen. Gelowiges, ek maak klaar. Hy is opgeneem in die hemel en gaan sit aan die regterhand van God. Weet jy hoekom het die Here Jesus so gesê? Het Markus dit geskrywe? Hy toon ons die gesag van Jesus Christus. Die gesag wat Jesus het. Kinders van die Here. Jesus is verhef. Jesus is verhef. Hy is 'n naam gegee bo elke naam. Hy triomfeer oor die dood, die hel en die graf. Hy is 'n oorwinnaar. Wat sê die woord? Julle is tot alles toe in staat deur Jesus Christus wat jou die krag gee. Hoekom kan hy jou die krag gee? Hoekom? Want hy sit aan die regterhand van God. Hy sit in die plek van gesag. Hy sit in die plek van mag. Hy sit in die plek van oorwinning. Daarom is hy by magte om dit vir elkeen van u te gee deur sy gees wat in jou hart uitgestort is. Kom ons lees dit wat sê die Bybel. Efesiërs 1 vers 20 en 21. Wat hy gewerk het in Christus, toe hy hom uit die dode opgewek het en hom laat sit het aan sy regterhand in die hemele. Hy het hom laat sit aan sy regterhand. Kan ons dit nog betwyfel? Waar sit Jesus? Aan die regterhand van God. Sit vir my op daar 1 Timoteus 2 vers 5. 1 Timoteus 2 vers 5. Want daar is een God. Nie drie nie, een. En daar's een middelaar tussen God en die mens Jesus Christus. Kom ons kyk wat doen daardie mens. Sit vir my op Hebreërs 7:25. Kom ons kyk wat doen daardie mens. Daarom kan hy ook volkome red die wat deur hom na God gaan, omdat hy altyd, nie somtyds nie, altyd leef om vir hulle in te tree. So wat doen God? Wat doen Jesus aan die regterhand van God? Hy's besig om vir jou in te tree. Hy's besig om vir my in te tree. Toe ek hom nodig gehad het vandag met hierdie preek, toe is hy besig om vir my in te tree, dat die Gees hierdie preek moet klaarmaak. Kind van God, kan u sien vanaand dat Jesus se werk op hierdie aarde nie opgehou het nie, maar dat hy sy werk voorsit in die hemel vir jou en my. Kan jy sien vanaand hoeveel gee hy vir jou om waar jy sit vanaand? Kan jy sien, gelowige? Besef ek en jy vanaand die waarde wat ek en jy in Christus Jesus het? Kan jy insien die waarde wat jy in die evangelie het? Kan jy vanaand die waarde sien wat ek en jy het vir die voorreg wat God deur sy Seun vir ons gegee het om te kan glo? Dat ons nie meer priesters nodig het om vir ons skape en bokke se bloed te gaan offer vir ons vergifnis en ons verlossing nie, maar dat ons 'n Jesus het wat ons hoëpriester, ons apostel is, een wat vir ons intree. En ons het die voorreg om net te kan glo, dan hou ons ons op met al hierdie dergelike dinge. Dan hou ons ons op met die wêreld. Dan hou ons ons op met die vlees. Dan hou ons ons op met ongehoorsaamheid. Gelowiges, ek wil afsluit vanaand met 4 punte. Pas die volgende toe in jou lewe. Pas die volgende toe van hierdie skrif. Moenie die naam Christen wees nie. Moenie 'n naam Christen wees nie. Wat moet ek doen? Jy moet 'n gelowige wees met verwagting. Nommer 1, wees 'n gelowige met verwagting. Nommer 2, gebruik sy naam, die naam Jesus, met eerbied en geloof. Wees altyd beskikbaar vir sy werk, wat hy deur jou wil doen. Wees altyd beskikbaar. Mense word gebruik wat hulle glo en waaraan hulle gehoorsaam is. Hulle word daarvoor gebruik. As jy in die wêreld glo en aan die wêreld gehoorsaam is, gaan jy deur die wêreld gebruik word. As jy in God glo en aan hom gehoorsaam is, gaan jy deur sy Gees gebruik word. En nommer 4, vertrou sy beskerming. Moenie bang wees nie. Moenie vrees nie. Jesus leef en regeer tot in alle ewigheid. Mag die Here hierdie woord aan jou hart bewaar. Mag die Here jou seën met hierdie skrif. En ek glo dat elkeen van vanaand af weet wat beteken Markus 16 vers 17 tot vers 19. Mag die Here dit aan u hart bewaar. As u wil, kan u saam met my staan dat ons vra, Here, help my in u woord, help my op hierdie lewenspad, help my net, Here. Want op my eie krag kan ek dit doen nie, maar my geloof, ek anker dit vanaand net in u. Ek anker dit net in u, Here, en nie in hierdie wêreld nie. Kan dit staan en vir die Here sê, moet net nie staan uit gewoonte uit nie, moenie staan omdat jou man of jou vrou staan nie, jy moet staan omdat jy dit saam met my bedoel vanaand met die Here, en jy sê vanaand, Here, ek bedoel vanaand besigheid met u. Jy moet dit sê vanaand, want die mag van lewe en dood is in jou tong, en die wat dit gebruik sal die vrug daarvan eet. Here, ek gemeen besigheid met u. Hemelvader, elkeen vanaand staan uit eie vrye keuse op hulle voete. Elkeen vanaand staan op ons voete, Here, omdat ons u waarlik nodig het, meer as al die ander keer in ons lewe, want uit onsself is ons tot niks toe in staat nie. Maar Here, al wat ons kan doen uit onsself uit is om te glo. En ek bid, Heilige Gees, vir die wat geloof kort kom, dat u nou geloof aan elkeen sal gee in die naam van Jesus Christus. Vader, dat die gawes van die Gees, genaamd die derde gawe, geloof, aan elkeen gegee word soos wat hulle nodig het. In die naam van Jesus dank ek u daarvoor. En ek loof u, my God, wat u vanaand doen vir elke ene. En ek bid, Here, dat u nou elke swakke hand en die sterke hand sal vat, en dat u krag by die kruis sal gee, dat u elkeen sal oplig, Here, om 'n geloofsman en vrou te wees wat hierdie pad ingaan, hierdie lewe ingaan, buite hierdie kerkmure, om te sê, ek is 'n skynende lig in hierdie donkere wêreld. Ja, Here, dankie dat die Gees ons herinner aan u woord, dat die Gees ons herinner aan wat u gesê het, en dat die Gees alles aan ons bekend maak. En ek eer u daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. En nou